jou vraag, as jy net so 'n bietjie kan dink oor 2019, wat kom in jou gedagte op? Dis net jy hart te sien. Dink net aan. Ja, net vraag wat ek jou wil vraag, wat beplan jy vir 2020? Dit vir die Here beplan. Ja, dit sê jy slegs antwoord. Nee, maar dit is goed. Dis waar. Maar wat beplan jy? Ek hou dit vir jouself. Nou lê ek jou vat na ons teksgedeelte toe. Ek weet nie of jy al kan lees nie, maar kan amper gou lees, né? Jakobus 4 vers 13 tot 15 wat sê: Kom nou, julle wat sê, vandag of môre sal ons na die en die stad gaan en daar 1 jaar deurbring en handel dryf. Let wel, daai is nog al 'n jaar, né? En wins maak. Julle wat nie eens weet wat môre sal gebeur nie. Wat hoedanig is julle lewe? Dit is tog maar 'n damp wat vir 'n kort tydjie verskyn en daarna verdwyn. In plaas dat julle sê as die Here wil en ons lewe, dan sal ons dit of dat doen. Tot sover. Nou jou lewe, my lewe, jou familie se lewe is nie 'n persoon wat op 'n vervoerpan in 'n fabriek gemaak word. Dit is ook nie iets wat jy leef of probeer leef vanaf 'n tekenbord wat eers geteken is 'n jaar voor die tyd of 'n tydjie voor die tyd nie. Jou eie lewe gebeur in die regte lewe. Dit is daar wat ek sê die jong mense is daar waar die tekkie die taai die geur raak. Dit is waar ons lewens is. So ons beplan en baie mense se beplanning is baie keer net van kort te duur, veral as jy wil gym toe gaan. Ja, ek sien ook baie fondse gym hier eerste week, twee weke in Januarie. En dan daarna. So baie van ons beplanning is vir kort die deel van hou hulletjie aan in ons beplanning, maar dan gebeur daar die onverwagse ding op my lewenspad. En my hele lewensbeplanning, my hele beplanning vir die jaar verander of gaan ver of. En dan is daar nog 'n ander ding betrokke wat baie belangrik is en dis God. En ons beplan en dan kom God en dan gebeur daar iets as gevolg van God en ons hele lewensbeplanning van. Jakobus 5 waarskynlik volgens en jy kan dit gaan lees as jy uitlei vir die laaste tyd van die jaar. Hy sê daar's 'n moenie 'n leef styl en dit hier van vers 1 af Jakobus 5 vers 1. Hy sê moenie 'n leefstyl probeer leef wat ook dadige selfversekerheid bewerkstellig in jou lewe en probeer dan daardie die toekoms uitwerk. Wat ons daardie oordeel ons het nou voor jou tyd daaroor gepraat. As jy maak so beplanning, jy leef so verrykdom, jy leef so vir aansien, jy leef so vir goedkeur. En jy leef dit so dat dit jou toekoms voordra. Hy sê daardie soort van leefwyse hou nie. Daardie soort van leefwyse isoleer jou. Dit isoleer jou eers van God af. Dit isoleer jou van mense af en dit isoleer jou van jouself af. Hoekom van God? Want God keer dit nie goed nie, want enigiets, ek het in my vorige preek gesê, enigiets in die plek van Christus is antikris. OK, antikris beteken in die plek van. Net so goed maar. Teen mense, isoleer mense want jy maak vyande teenoor mense of jy vergelyk jouself met mense.
Jy weet, as ek maar net soos die Kardashians kan wees. Ek het nou daai foto van die Kardashians gesien. Wat 'n skop. Dis twee verskillende soorte mense. Met wat met daai mense gebeur? Wat hulle het hulle self so probeer om in aanvraag te wees. En nie hulle self te wees nie. En dan ook hoekom myself? Dat jy leef van 'n leen teenoor jouself. Jy is nie die ware self wat dan leef nie. Daarom. Nou kom Jakobus 4 en hy maak iets baie duidelik. Hy sê ons lewens moet wees volente. Dit is 'n Latynse woord. Ek is nie seker waar hulle dit gebruik het. Ek dink amper dis in die regsorde wat hulle dit gebruik. En dit sê as God wil. Nou sê Jakobus 4, moenie al hierdie dinge doen nie. Begin eerder om te sê as God wil. En ek leef. Dit is baie belangrik daai. Dit het ek nog ons jy weet ons maak hier beplanning en ons doen nie. Jy weet as jy kyk daar so hoe dit hier so in Desember is van. Ek dink gister, ek weet nie of jy nog gesien nie. In Brakpervel het 'n 15-jarige seun verdink in en dan ons in Brakpervel. As God wil en ek leef. Dit is noodwendig dat ek as ek hier uitstap dat ek nog sal leef. Want my lewe is afhanklik van die lewensbron. En ons raak baie keer so groot in onsself en ek sal hierdie jaar sal ek ingaan en ek sal dit doen. En ek sal dit aanpak. Ek sal alles vermag. Wat het God vir die ryk man gesê wat die skiere gaan? Het julle daai storie onthou? Omdat jy so is, sal ek vandag jou lewe kom haal. En daai man het gesterf. Ek dink, om 'n lewe te leef, as om te sê, as God wil, is die regte wysheid om toe te pas vir 20. Wat jy sien, so 'n manier van leef is 'n nederige manier van leef waar God se oog opvang. Want in so 'n leefwyse maak dit dat ek my lewe so sal aanpas dat my eie planne aangepas sal word by God se plan. Dat my beste planne omver gegooi sal word sodat God se wil deur my lewe sal leef. So dit gebeur dan so dat jy nie net op sekere tye sal na God toe kom en goedkeuring vra van 'n dringende hemelse advies wat vir jou in jou planne sal help. Maar dit sal maak dat jy so sal lewe dat jy sal besef dat jy nie die argitek is van jou eie bouplanne. Jy argitek die binnefasiede van jou binneste lewenswyse nie. Maar dat jy werklik op 'n plek is waar jy kan besef dat God die bouer en die argitek en die fasiede is van jou kom ek op, wat doen jy? Om dit te doen. Jy moet om vertrou. Jy moet om vertrou, om te sê, Here, dat die gees, ons is my vriende, my sal begelei en sal help, so dat ek die regte besluite sal neem, vir 2020, die regte besluite sal neem, so dat die naam, nie my naam nie, nie my planne nie, nie my verheerliking, maar u naam verhoog sal word, sodat u wil in my lewe geskied sal word. Here, dat ek u sal vertrou, dat u sal kom en my die bouer en die binnefasiede sal wees, sodat wat die bou
plan is en wat gebou sal word. Julle wat nou die hierdie bouproses gaan, weet wat sy ding dit is. Nee. Maar die resultaat daarvan is vervullend en goed op die oog. En dit is wat God met ons wil doen. Hy wil die power en die binnenversierder wees van ons bouplanne en dit wat in ons lewens aan gaan. So dat wanneer jy terugstaan en sien, wow, kyk net dit wat God in my lewe gebou het en dit wat hy in my lewe versier. Want ons pogings met dit is altyd, sal altyd val. Ons fundamente sal nie reg wees nie, want ons sal nie die regte fundamente hê. Ons sal dalk ons huis nie verkeerd bou, kom bou. Ons sal dalk die goedkoopste, want ons is mos nou mooi geleë in Suid-Afrika, om die goedkoopste te sien, so dat ons geld spaar. So ons sal die goedkoopste goed hang, wat die duurste lyk. Maar dit sal nog steeds vyf iets. Maar God kom en hy gebruik die beste materiaal om dit wat in jou lewe gebou moet word, te bou en hy sê die beste binnenversiersels in jou lewe inbring, so dat jy die beste vertoning sal wees aan die wêreld en aan dit wat rondom jou is. Nie so dat jy vereer kan word, maar so dat God vereer kan word. Daarom kom hy hy praat in Matteus 7 en hy sê, bou jou huis op die rots Jesus Christus. Want wanneer die storms kom, het beteken nie dat daar storms kom, en ek weet in die kerk is die algemene taal om te sê, as jy by God is, sal alles net goed gaan met jou. Jy sal niks te kort kom nie, dit sal so mooi gaan met jou. Ek kan nie daar, ek weet nie waar in die Bybel kan hulle daar nie. Maar my Bybel wat ek hier sê, as die storms kom, as die probleme kom, jy is gebou op die rots en hy sal jou teen storms beskerm, omdat jy op die rots is. So 2020, wat ook al oor my pad kom, mag dit kom, want ek is gebou op die rots, Jesus Christus. En ek sal bly staan, want Jesus Christus is die fundament waarop ek gebou is. En die getuienis aan die einde van die jaar is, ek het bly staan met God en saam met my. So my nodig aan jou vandag is, jou plan, skakel dit in met God, so dat God beheer kan neem daaroor. En saam met jou in 2020 kan instap. Dit is my gebed, my woorde aan jou vandag. Maar met hierdie wil ek jou graag uitnooi. Ek het lang al oor gedink en gebid. Ons hou nie meer sulke goed in ons kerk soos wat ons in die verlede gedoen het. Maar ek voel hierdie jaar wil ek jou nooi vir Januarie om 'n offer te bring vir 2020. Ek gaan 'n boks volgende naweek hier neersit met papiertjies. En jy gaan skryf op 'n papiertjie wat jy offer aan God. Of dit nou jou tyd is, of dit nou finansies is, of dit nou iets is wat jou gaan seermaak om dit weg te gee. Wat ook al dit is, offer dit. En jy, ek gaan dit toespan, en ek gaan die boks hou. Aan die einde van 2020 gaan ons daai boks oopmaak. Jy gaan jou naam opskryf, ek gaan jou aan kyk hier. Gaan daai toe boks toemaak. Ons gaan dit oopmaak aan die einde 2020. En ek gaan die papiertjie vir jou teruggee. En jy gaan kyk hoe jy jou belofte aan God gehou het. So as jy moenie dit dan net beloof om dat jy jou belofte aan God maak. Dis in jou. So ek gaan jou nooi. Volgende naweek gaan dan 'n groot naweek wees. Ons gaan nagmaal doen. Ons gaan die nuwe jaar ingaan. Ons gaan sê, Here, ek beloof dit vir u te doen. Maar ek gaan dink oor hierdie week oor. Ek gaan bid daaroor. Ek sê, Here, wat belofte kan ek aan u maak? Want 2020
in my hart. Glo ek, vergeet van die stemme daar buitekant. Vergeet van wat die TV vir jou sê. Vergeet van wat die parlement vir jou sê. Vergeet van wat die koerante vir jou sê. Kom ons hoor wat sê God. En ek glo 2020 gaan die jaar wees waar God se stem gaan swaar dra in mense se harte. Bid jy dit gaan dra. Here, baie dankie dat ons as gemeente voor U kan staan vandag. Ons het die geleentheid dat U kan opdra en sê, Here, ons kyk terug na 2019. Wat 'n jaar. Vir party is dit goed gewees, dankie. Vir party was dit nie so goed gewees nie. Wil ek ook sê dankie. Want jy die swaarte vorm en maak jy ons. Maar jy help ons om deur te gaan na 2020 toe. En het pad te stap saam met jy. En te glo en te vertrou dat jy met ons sal stap. Al kom wat, ons is op die rots, Jesus Christus. En daarom bid ek jy vir elkeen dat jy seën en jy genade elkeen sal wees vir 2020. En Heere, mag ons U naam verheerlik en verhoog in 2020. Mag hierdie gemeentetjie 'n impak maak in ons omgewing, in ons werke, in die winkels, omdat 2020 vir my vertel, ons is nog 'n stapie nader aan die koms van Jesus Christus. En ons sê vir baie dankie.